week se volume van Petronel Gesels gaan ons voort met ons vertelling en reis saam met Woordpalet, wat die eerste boek was uit die stal uit van Cordus Trust, woorde en geskrifte van Martine Marais, in wie se naam die Gedenkfonds en Trust begin is. En ons het in 2020 'n online produksie gemaak van hierdie pragtige bundel wat onder andere kunstwerke van Vader Klaarhout insluit. Skakel dus gerus in Vrydag om 12 wanneer ons weer kuier oor Woordpalet in volume 21, ons mondingwordingsprogram van Petronel Gesels. Ek sien jou dan. Die kunstmuseum en wit skade wees oor bondels sang.